Dis nie 'n spook nie. Dis nie iets vreemds wat jou bedreig nie. Dis nie vanmôre hulle wat jou kan ontneem van jou lewe nie. Nee, vanmôre sê die Here, hou goeie moed, my kind. En die storm was nog steeds daar. Die storm het nog nie bedaar nie. Dit was nog steeds stormagtig. Daai disippels was nog steeds in doodsgevaar. Dis nie dat hy hulle uitgehaal het en toe vir hulle dit gesê het nie. Maar in die midde van die storm spreek die Here 'n woord tot hulle harte en tot hulle lewe. En vanmôre spreek God 'n woord tot jou hart en tot jou lewe, sê: "Hou goeie moed, my kind. Vrees nie, dis ek wat met jou is. Dis ek wat saam met jou gaan." Dit is so wonderlik dat hulle vergeet eintlik. Petrus vergeet glad van die storm. Hulle vergeet eintlik dat hulle lewens